Goeiemôre liewe vriend en vriendin. Dit is Paasfees. Seker een van die belangrikste dae op die Christelike kalender, sowel as die Joodse kalender. Vir die Jode is dit die dag wat hulle vier, wat hulle uit slavernij uit Egypte uit losgekoop is. En een lam moes sterf die nacht voordat hulle vrygelaat is na die beloofde land. Vir die Christen viel ons vrymaking uit die slavernij van sonde deur Godse perfecte volmaakte lam, Jesus Christus. En het ons ook een beloofde land, eindbestemming wat die hemel is, wanneer ons in Christus glo en hom aangeneem het as persoonlijke zaligmaker en verlosser. Vanmorgen wil ek met u praat oor die sewe fonteine van bloed wat oopgebars het tydens Jesus' ondervraging en sy kruisiging en wat het vir u en vir my beteken vandag. Maar kom ons lees saam uit Jesaja 53 vers 3 tot 5. Hy sê, was veracht, die mense verlaat, een man van smarte, bekend met krankryk, ja, soos een van wie mens sy gelaat verberg. Hy was veracht en ons noem die geacht nie, nogtans het hy ons krank hierop geneem, en ons smarte die het hy gedra, maar ons het om gehou vir een wat geplaag, deur God geslaan en verdruk was. Maar hy is terwille van ons oortredinge deurboor, terwille van ons ongeregtighede, is hy verbrysel, die straf wat vir ons vrede aanbring was op hom, en deur sy wonde het daar vir ons geneesing gekom. Sien, Jesus Christus se lyding het nie nooit weer na die sonneval plaasgevind om die mensdom te red nie. Nee, Jesus se lyding en dood is van die grondlegging van die aarde af beplan. God het nie 'n fout gemaak en toe het hy 'n plan B nie. Nee, voor ek en jy ooit geskep is, was dit God se plan reeds dat Christus vir ons sou sterf. En ons vind het in Openbaring 13 vers 8. Niks aan Jesus se dood was te kraak nie. Die besonderhede van sy lyde is eeue vooruit geprofeteer. Ons kan maar net gaan kyk reg in die Bybel. Die feit dat hy veracht sal word, dat daar verraad in hom geprees word, dat hy vir 30 silverstukke verkoop sal word, dat hy gekruisig sal word, saam sondaars geslaan en gespoeg word, sy hande en voete deurboor sal word, bespot en beledig sal word, as syne gegee sal word om te drink, sy sal deurboor word, sy klere verdeel word, begrawe in 'n geleende graf. Al hierdie staan opgeteken in profesie eeue voordat Jesus gebore is. Nou, aangesien so baie aspekte van die mens die die sondeval geaffekteer is, was die leiding van Jesus baie precies, en die magte maniere waarop hy gelei het, het elkeen een doel gehad en het voorsiening gemaakt vir een of ander aspek van jou en my geneesing. So ons gaan eens kyk na die sewe fonteine van bloed. Eerste was dit in die tuin van Getsemane. Daar het die eerste fontein oopgebreek. En dit verteenwoordig jou en my wil. Dis die plek waar Jesus gebid het, nie my wil nie, maar u wil geskied. Dis daar waar Jesus Christus hematidrosis ervaar het. Dis 'n mediese kondisie waar sulke intense druk of spanning op die vel en die are geplaas is, dat bloed deur sy vel gesuiver het, gepars het in die vorm van sweet wat bloed bevat het. Lukas, een medische dokter, skryf in sy evangelie in Lukas 22:44. Hy sê, terwyl hy intens angs beleef het, het Jesus nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos druppels bloed geword wat op die grond drip. Wat het hierdie intense druk in Jesus veroorsaak? Moontlik wou hy nie die vergestalting van sonde word nie. Moontlik was hierdie vraag, hierdie las van te zwaar. Want hy wat heilig is, afkomstig vanuit die hemel, moes besmet word met elke moontlike sonde wat ek en jy kan doen. Sê 2 Korintiërs 5:21, want hy het om wat geen sonde geken het, die sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word
geregtigheid van God in hom. Stel jou voor, die Heilige Seun van God word in sonde gedompel. Maar hy het sy wil aan die Vader se wil onderwerp. Daarom moet ek en jy ook bereid wees om ons eie wil te kruisig. En daarom is dit ook die eerste voorvereiste vir redding. Matteus 6:24. Toe sê Jesus vir sy disippels, as iemand agter my aan wil kom, moet hy homself verloën en sy kruis opneem en my volg. Ek kan nie gered word as ek nie bereid is om my wil ondergeskik aan God se wil te stel. Tweedens is daar die doringkroon. Voor sy kruisiging het Jesus, ag hy die Romeinse soldate met Jesus gespog. Hulle het 'n koninklike kleed oor hom getrek met 'n scepter, 'n purper kleed en 'n kroon van dorings. Hierdie kroon was heel waarskynlik gemaak van die Euphorbia milii plant wat gewoonlik skerp stekels van so 25 tot 30 mm lank het, al teen die stam af. En hierdie doringkroon is op Jesus se voorkop gedruk en het die vel van sy kop deurboor. Hierdie fontein van bloed beïnvloed die menslike denke. Die dorings wat sy brein omring en sy kop stikken gesteek het, dui op die verskriklike gedagtes wat ek en jy somtyds huisves en bedink. Jy sien, Jesus het ons geestelike angs wat sy oorsprong in ons gedagtes is, het hy verdra. Die skare, die geestelike leiers en die soldate het hom allemaal gespot, terwyl bloed oor sy voorkop en in sy oë geloop het. Maar dit het dieselfde tyd versoening bewerk vir die bose gedagtes en die sondes wat ons soms in ons denke huisves. Daarom het dit reiniging gebring vir ons gedagtes. Volgende fontein is sy hande. Albei sy hande is deurboor, bloed het daar uitgestroom. Ons hande verteenwoordig ons aktiwiteite, ons daar, ons vermoëns. Wat ons doen, ons werk, ons pogings, selfs pogings om onsself te red. Maar nadat Jesus se kruis, sy hande aan die kruis vasgespijker is, was hy fisies hulpeloos. Een van ons grootste probleme is dat ons dink ons moet en ons kan onsself red. Ons probeer verskillende maniere om dit te doen. Goeie werke, goeie dade. Al hierdie dinge wat ons doen. Die skrif noem dit die werke van ons hande. Hy sien die bloed wat uit Jesus hande gedrip het. Alles gedoen wat nodig was om God se geregtigheid ontvang. Het te vergoed vir die onreg wat ons hande gedoen het. Ons word deur genade gered, nie deur werke van ons hande, nie deur dade nie, sodat niemand van ons kan roem nie. Verskoning. En dan sien ek die voete van Jesus. Sy voete moet vir my en jou verzoening bring. Sien wat sê die woord, die Bybel sê in Spreuke 1:16, dat ons voete gedurig agter kwaad aan hardloop. Romeine 3:15 sê, ons voete is hastig om bloed te vergiet. Jesus moes versoening doen vir ons voete van wie al die slegte paaie waarop ons voete ons dikwels neem en al reeds geneem het. Want jy sien ons voete neem ons na al die plekke waar ons goed of kwaad kan doen. Jesus se voete het dus gebloei sodat ons jou en my missies geheilig kan word en heilig kan word. Luister mooi, stel Jesaja 52:7 dit. Hy sê, hoe lieflik is op die berge die voete van hom wat die goeie boodskap bring, wat vrede laat hoor, wat goeie tyding bring, wat verlossing uitroep, wat aan Sion sê, jou God is koning. Dis ook met ons voete, dat ons die vyand vertrap. Dis nog 'n rede waarom ons geheiligde voete nodig het. Vyfde fontein sien ek die gesig van Jesus. Sy gesig was aan vlaarde. Deur ons soldate het hom geslaan, sy hare en sy baard is uitgepluk, hulle het hom gespoeg vir jou en my ydelheid en trots.
Sê Jesaja 56:6, ek het my rug gegee vir die wat slaan, my wange vir die wat die hare uitpluk, my aangesig het ek die verberg vir smaaktyd en beproewing nie. Hy is met stokke geslaan, terwyl hulle uitgeroep het, profeteer vir ons, wie u geslaan het, Christus. Waarom moes daar bloed vloei vir ons gesigte? Jeremia 5:3, sê vir ons waarom? Want hulle het hulle aangesig harder gemaakt as een rots, geweier om hulle te bekeer. Dat ons ons aangesigte harder maak, ons hou ons trots. Ons wil nie die knie buig voor die koning van die konings nie. Daarom is Christus in bloed vloei. Maar ander rede vir die absolute vernieling van Jesus' gezicht, was omdat die duivel nie die gezicht van Christus kan verdra nie. Omdat Christus die heerlijkheid van God die Vader weerspieël. En sien, die heerlijkheid van God is die setel van identiteit en die fokuspunt van skoonheid. Die vijand het gedink, hy kan dit vernietig. Dan het ons Jesus se rug. Jou rug dra die grootste deel van jou gewig en dis wat Jesus gedoen het, hy die sondes van die hele wereld op sy rug, op sy skouers gedra. Matteus sê, ons lyding op hom geneem, ons siektes het hy gedra. Jy sien die wonde oor Jesus se rug is toegedien, sodat ek en jy genesing kan ontvang. Dis beteken het, dat die bloed wat van sy rug afkom, 'n fontein van genesing is, daar is vanmôre vir jou en my genesing by hierdie fontein van lewe. Sê Jesaja 53:5, want deur sy wonde het daar vir ons genesing gekom. Daar is een verhaal van Ned Wright, uitgedien in laat 1800s in Londen geleef, en nadat hy een aand in 'n kroeg dronk geword het, is hy as 'n poets deur sy vriende by die Britse weermag ingeskryf. Toe hy die oggend wakker word, bevind hy homself in 'n militêre kaserne. En uit die klomp in hierdie kaserne is die helfte gekies om in Suid-Afrika teen die boere te gaan veg. Hy wou nie gaan nie. Maar daar was 'n ander soldaat wat graag wou gaan, maar hy is nie gekies nie. En hulle twee het besluit om plekke te ry. Hulle het identifikasie en klere geruil en hulle het nogal redelik na mekaar gelyk. Ander soldaat is toe as Ned Wright na Suid-Afrika gestuur. Maar nie lang daarna nie het daar berig gekom dat Ned Wright in die oorlog gesneuwel het. Dit het 'n groot invloed, uitwerking op die ware Ned gehad. Hy het gesê, as ek nie my identiteit met hom uitgeruil het nie, sou ek nou dood gewees het. Ek sou die koel gekry het wat hy ontvang het. Ek skuld om my lewe, want hy het vir my gesterf. Dis presies wat Jesus vir jou en my kom doen het. Hy het ons identiteit aangeneem, hy het in ons plek aan die kruis kom sterf. Daarom skuld ons om ons lewens. As ek kyk na Jesus se sy, die laaste fontein, sien ek dat sy sy met 'n spies deurboor. En dan vertel Johannes 19:34, toe die spies in sy insteek, toe kom daar water en bloed uit. Dit dui op 'n gebroke hart. Dis wanneer die hartsak skeer. Dis die fontein van vergifnis, dit verteenwoordig 'n dubbele reining, water en bloed. Ek en jy word gereinig deur Jesus se bloed en hierdie water wat by sy sy uitgekom het en deur sy woord. Sê Efesiërs 5:26, dit het hy gedoen om die kerk aan God te wy, nadat hy dit met water en die woord gereinig het. Ons ken almal jou liedjie Rock of Ages, cleft for me, dan sê hy, let the water and the blood from his wounded side which flowed be of sin the double cure, save from wrath and make me pure. Dit is 'n fontein van dubbele reiniging. Ek wil afsluit, 'n jong vrou was getroud met twee pragtige kinders, maar terwyl sy op 'n dag gebukkend staan en skorrel het was, besluit sy, daar moet meer aan die lewe wees as net 'n man en kinders in die kombuis en skorrelgoed. Toe maak hy aan by die huis kom, vind hy net die twee kinders en 'n briefie. En sy het hom verlaat.
Maar een keer een week het sy huis toe gebel om te hoor hoe dit met die kinders gaan. Dan het die man haar verseker van sy liefde, haar gesmeek, ach kom toch huis toe. Elke keer het sy nee gesê en die telefoon neergesit. Op een dag, toe hier is privaat speeder, maar op de spoor. En hy deur die nacht gerei naar die plek toe waar ze bly, die volgende morgen met sy aankomst sien wie achtig aan die deur geklop, met een bos blomme in sy hande, hy het nie geweet wat om te verwacht nie, toe sy die deur oopmaak en hy begin praat, die geest om my kans nie, valt sy in sy arms, tranen wat oor haar wangen loop, en sê kom ons gaan huis toe. Toe by die huis kom het haar gevra, hoekom sy elke keer geweier het om huis toe te kom, wanneer hy oor die foon met haar gepraat het. Maar nou het sy met hom saamgekom. Toe antwoord sy hom, jy het my die hele tyd oor die foon vertel, dat jy my lief het. Maar nou het jy my gewys. Jy sien die Bybel praat nie net van een God van liefde nie. Hy praat nie net van God daar bo iewers wat sê ek het julle lief nie. Nee, hy het sy enigste seun Jesus Christus gestuur om hierdie liefde te kom demonstreer sodat ek en jy vanmôre in sy liefde volmaakte liefde kan ervaar. Wil jy nie vanmôre jou hart oopmaak vir hierdie liefde nie? Vanmôre hart oopmaak, om wat jou innig lief het, so dat sy fonteine van bloed, jou kan reinig en skoon en een nieuwe mens kan maak. Kom ons bid saam. Dankie Vader vir elke fontein van bloed, wat gevloei het, so dat ons in volmaaktheid gered kan word, so dat ons volmaakt skoon en nuut gemaakt kan word, so dat ons sondes weg kan gevat kan word, verwyder so ver soos die ooste van die weste. Dankie Here, dat die prys namens ons betaal het, dat ons nie self die prys hoef te betaal nie, maar dat U gekom het, dat ons lewe en dit in oorvloed kan hê. Ons eer U Vader, in Jesus se wonderlike naam. Amen. Mag die Here U ryklik seën.